as die stad my begin bla. En ek sta soms na die sterre en my hart begin te val. Want hoeveel keer moet ek dit leer, dat die lewe oor soveel meer gaan as die gejaag na wind. In die reen wil ek verdwaal. Môre Pelkraners. Lekker Christie vir môre, né? Lekker warm vanoggend. Hoor jy so, wees net asseblief baie versigtig. Hier om die draai is daar ys. So om die eerste draai en ook oor die motorhekke, dink ek gaan daar van haar bietjie ys op die motorhekke wees. Benita van der Merwe, is jy hier so? Benita van der Merwe. Kan jy gauw hier na my toe kom asseblief? Groot stories van môre hier so. Wil hem eindelijk sien wat staan hier so. Hy vraag sy meisie om sy sassante matriek afskeid toe gaan volgen. Lekker sy draag, luister die mense.